Ons daaglikse reis deur die Bybel. Weet jy dan nie? Het jy nog nie gehoor nie? Die Here is die ewige God, skepper van die hele aarde. Hy word nie moeg nie. Hy raak nie afgemat nie. En sy insig is ondeurgrondelik. Hy gee die vermoeides krag. Hy versterk die wat nie meer kan nie. Klik die rooi knoppie hierbo. Sluit gerus aan by ons kanaal.